Social media, please raise your hand. Is daar enigiemand wat nie op Facebook wil wees nie? Van die ouers. Nee, maar ons vra wat nie op wil As jy nie op die kamera wil wees nie, steek jou hand op. As jy nie op die kamera wil wees nie, gaan staan asseblief agter. Heel agter voor die vlag. Agter. As jy nie op die kamera wil wees nie, gaan staan agter. Hulle wil op wees. Ek weet, hulle verstaan die vraag. Prys die Here daarvoor. Hallo. In die pad. Ja. Okay, we can move into the road, guys. In die middel. In die middel van die baan. Agter ons. Okay, we can go. Agter ons. Just follow. Maria! Kyk vir TikTok. Slowly. Oh, ai. Asem het, loof, loof die Here. Alles wat asem het, loof, loof die Here. Alles wat asem het, loof hom met die tromme, loof hom met die harp. Loof hom met die klinkende simbale. Alles wat asem het, loof, loof die Here. Alles wat asem het, loof, loof die Here. Daar's 'n live se sangeres nou. Daar's een. Alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Alexander, agter ons. Michaela, agter ons. Almal van julle, agtertoe, agtertoe. Agter ons, agter ons. Sing hallelujah. Yes, Lord. Bietjie stadiger julle. Agter ons julle, agter ons. Agter ons. Loof hom met die tromme. Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie, reissoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skiet. Agter ons julle, agter ons. Agter ons. Ja. Agter ons julle. Yes, Lord. So lyk dit as dorp saamval. Ek sal jou sê. Alive forevermore. My Jesus is alive. My Jesus is. My Jesus is alive. My Jesus is. Agter ons julle, kom bly agter ons. My Jesus is alive. Alive, alive. Slow down, guys. Kan hier regs draai. Kom. Sing, sing, sing. Alive, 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 alive. Jesus is alive. Hallo Jandri. Waar is Dian? En Rian en Sky. Ja? Kom. Ag, nie Sky nie, Ashley. Rian, Sky gaan klim op. Ja? Sky, ja? Nou al, of ons eers praat? Wil jy eers praat? Die kinders moet net bly. Nee, laat ons dan eers praat. Goeiemôre. Is ek nodig vir 'n mikrofoon? Nee. Want hy raas in elk geval. My naam is Vicky. Ek is van die Shalom gemeente. Ek is 'n inwoner van Port Knowledge en ek het my hele kinderlewe tussen hier en Alexander Bay spandeer. Die rede hoekom ons vandag hier is, is nie vir onsself nie julle, maar dit is iets wat na in ons harte lê, is julle vandag, die kindertjies. Die kindertjies. Hierdie tannie het self deur lelike dinge gegaan in haar lewe toe sy groot geraak het en sy 'n kind was, was sy gemolesteer deur 'n familielid en daar was niemand wat gehelp het op daardie stadium nie. Dis vandag tog iets moeiliks om oor te praat. So as dit vir my op hierdie ouderdom moeilik is om oor te praat, hoe voel dit nie vir julle nie? Julle is nog klein. So dit is hoekom ons doen wat ons hier doen, julle. Daar is lelike mense in hierdie wêreld en ons wil vir julle sê, liewe Jesus is lief vir julle. En daar is mense wat wil help en daar is veilige hawens en veilige stasies vir julle. Baie dankie vir die tyd. Amen. Charles, kom. Goeiemôre mense. Hulle ken my as Chala in Port Nolloth. Ek is 'n ou man hier. Ek loop al jare hier rond tussen die mense. Maar baie van julle sal my nie ken nie, maar die ou manne ken my. Maar ek praat vanoggend. Ek weet nie wat om te sê nie, maar ek praat wat die Here vanoggend sê. Kyk hierdie kindertjies. Die Gees het oor my gekom. Toe sê die Gees vir my, wanneer ek hier stap, die kinders is so ver van die Here af. Want hulle ken nie die musiek, die klanke van die hemel nie. Hulle ken nie, hulle het nie die opvoeding, hulle het nie die leiding van die Here nie, van die groot mense. Leer nie meer die kinders van die Here nie. En ek dink ook in die skole is daar 'n tekort aan opvoeding. In my jare was daar soggens Bybel gelees. Ons het gebid, ons het gesing, ons het die Here geprys. En so was die skole in orde gewees. In orde, Daar ja. was respek Respek gewees, Die is so. kinders het respek gehad vir hulle ouers. Ja. Maar ons verstaan wat aangaan, mens. Platform is nie meer daar nie. Want die ouerhuise het in mekaar geval. Mekaar geval, En hoe yes. kan 'n ouerhuis wat deur drank en dwelms en al wat ook vieslike dinge is, kinders opbou? Hoe kan kinders gebou raak? Is daar nie 'n vader in die huis is? Want die vader is in beheer van die huis. Ja. En die kinders en die vrou is onder hom. En as die vader nie daar is, dan moet die vrou daar wees vir die kinders. Maar as die vader en die moeder in die drank en in die drugs verval is, hoe kan die kinders leer? Die kinders sien wat by die ouerhuise aan. Maar ek vra vanoggend vir julle wat hier staan. Moenie stil bly nie, mense. Moenie stil bly nie, kindertjies. Moenie bang wees nie. Ons is daar vir julle. As julle wil praat volgens julle harte, as julle seer gemaak is, vra ek vir julle, kom na ons toe, dat ons julle kan help. Want ons sien die wêreld vergaan en julle is die mense wat vir die toekoms moet staan vir die naam van Jesus Christus. Ons God wat daar in die hemel is. Want dis net hy wat kan verlossing bring oor alles. En as julle saam staan en julle bid en julle kom by mekaar, gaan die Here julle help. Ek beloof julle dit, want die krag van die Here praat vanoggend. Nie ek nie, die krag van die Here praat vanoggend met julle. Luister wat die Here sê vir julle mense. Luister, kom na die huis van die Here toe. Kom na die bid vir die Here, die almagtige grote God, wat daar in die hemel staan, mense en kindertjies. Ek sê vir julle, die Here gaan julle aanraak en julle genees met die krag van die Heilige Gees. En ek bid nou vir julle. Here, ek spreek die seëninge oor julle Vader, dat hierdie kinders sal groot raak met hulle eie wil in U almagtige grote naam. Here, ek spreek dat hulle sal opstaan, al is die wêreld uitmekaar uit. Vader, dat hulle by U sal staan op hulle knieë, dat hulle sê die Here is met my en die Here sal my beskerm en my bewaar. En ek bid U engele se beskerming oor ons in hierdie dag en U seëninge, Here, oor hierdie kinders in die naam van Jesus Christus. Hy is lewe en hy is lief vir julle mense. Luister kindertjies, die Here is lief vir julle. En ek bid dit met die krag van die Here in my en die leiding van die Heilige Gees. In Amen. Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. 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 Sammy, kom. Vicky. Ons is nog nie klaar nie, julle. Tannie Barbie. Hou net vas, julle. Dit is 'n populair. Hallo julle. Hier is nog 'n tannie. Julle, my naam is Samantha. Ek is nie van Port Nolloth af nie, maar ek bly nou hier. En ek weet hoe dit voel om in 'n huis groot te raak waar pappa jou onnodig slaan, waar mamma jou nie beskerm nie of andersom. Ek weet hoe dit voel om bang is om huis toe te gaan en eerder by die skool te wil bly of by maatjies te wil bly of eerder weg te loop en op die straat te gaan sit, want dit is makliker daar as wat dit is om by jou eie huis te wees. Vandag wil ek julle net een ding vra. Kyk na die maatjie langs jou. Maak bekentenis met hulle gesigte. Kyk na die groot mense om jou. Ek wil hê julle moet elkeen se gesigte onthou, want elkeen van ons wat hier is, as daar 'n probleem is, praat met jou maatjie, bring dit in die lig. Moenie stil bly daaroor nie. Ons is nie bang vir die groot mense nie, hulle kan ons niks maak nie. Hulle vra baie as dit verkeerde dinge is. Nie as dit goed is nie, hoor, ek het nou te vinnig gepraat. Luister vir julle ouers, maar as daar verkeerde dinge aan die gang is, praat met ons, praat met jou maatjie. Dit is nie nodig om stil te bly nie. Dis hy. Ek praat met jou. Ek praat nooit. Hallo. Ek soek die ouers. Die kinders het genoeg gehoor. Ek soek die ouers. Kom, ouers, kom. Waar is julle? Kom. Daar's 'n tyd in 'n kind se lewe wat hy 'n groot mens nodig het. Bly stil, bly stil. Hey, bly stil, bly stil. As ek klaar praat, dan bly julle stil. Daar's 'n tyd in 'n kind se lewe wat hulle 'n groot mens nodig het. Ek was in laerskool, daar het iets baie lelik met my gebeur. En ek het na 'n voorligting juffrou toe gegaan en daai voorligting juffrou kon my nie help nie. Sy het vir my gesê ek is stout. So ek doen 'n beroep op die groot mense. Die kinders het genoeg gehoor. Die kinders weet, julle het ons gesigte gesien. Julle kom na ons toe. Kyk al die groot mense wat hier is, kom na ons toe as daar iets is. Moenie stil bly nie. Moenie as 'n groot mens vir jou sê bly stil. Moenie dan stil bly nie. Kom na my toe. Kom sê vir my. Ek sal saam met julle die ding doen wat ons moet doen. Daar's sekere reëls wat moet gevolg word. Ons gaan dit volg. Ons is nie hier om kinders af te vat van ouers af nie. Dis nie wat ons wil doen nie. Ek het nou die dag 'n oproep van 'n mamma gehad om te sê, moenie my kind afvat nie. Ek gaan nie jou kind afvat nie, maar ek gaan sorg dat sy SASSA geld wat hy kry reg gebruik word. Halleluja. Want die ouers is besig om die SASSA geld op te eet of uit te rook of uit te drink of uit te mors en die kinders ly daaronder. Hierdie kinders word groot met 'n swak selfbeeld. Wie se skuld is dit? Satan, maar wie werk deur Satan? Die Satan werk deur die groot mense. Yes. So ons as groot mense, kinders van die Here, hier staan mense wat sê julle is kinders van die Here, wat wegkyk. Julle het genoeg weggekyk. Ek gaan nie wegkyk nie. Ek het 'n lekker spannetjie hier by my. Ons by Shalom gemeente en ek verkondig nie ons kerk nie, hoor mooi. Ek verkondig gesondmaking. Ek wil hê die ouers moet gesond raak dat die kinders ook 'n gesonde opgroeijare kan hê. En die dag toe die juffrou vir my sê ek is stout, weet julle wat, toe sit ek met 'n ding hier binne in my tot die dag wat ek oud is. Groter, ek is nog steeds al klaar groot en oud. Maar toe is ek in dwelms verslaaf. So is dit wat julle vir julle kinders wil hê? Is dit wat julle vir Port Nolloth wil hê? Nie meer nie. As jy happy was daarmee, dis jou probleem. Ek gaan dit nie daar los nie. So of julle staan saam met my en julle begin van my hou oor dat julle moet en julle staan, julle doen dit saam met my, of julle gee pad en julle beswadder my naam so ver as wat julle wil. Ek gee nie om nie, want weet julle wie's aan my kant? God. Yes. Die Here Jesus Christus het vir my 'n opdrag gegee om hierdie ding aan te vat en ek gaan nie stil bly nie. Ek is nie hier om jou kind af te vat nie. Ek gaan nie dit doen nie, want ek glo nie aan verdeeldheid nie. Satan doen dit. Ek glo aan eenheid. En as ons saam staan, kan ons dit doen. Hierdie kinders moet groot word in 'n plek, kyk gou rondom julle. Kyk hoe sit die boemelaars, die mense wat alkohol gebruik. Hulle staan en bedel hier. Hulle kyk vir ons, hulle vloek ons elke dag as ons nie vir hulle geld gee nie. Is dit wat jou kind wil hê? Nee. Nou maar dis wat ek sê. Ons gaan dit nie in hierdie dorp, hierdie dorp is klein genoeg. Ons gaan dit nie in hierdie dorp toelaat nie. So staan saam met my. Ek staan nie alleen vandag hier nie, die Here staan by my. Halleluja. So ek staan nie alleen nie. En as jy wil teen my draai, draai teen my, beswadder my naam, ek gee nie om nie, maar ek gaan jou nie uitlos nie. So as julle weet van ouers, daar was nou die dag 'n boodskap op die groepie gewees, Anonymous Port Nolloth, Anonymous groep of wat die kind gekla het, sy ma gebruik die SASSA geld. Daai boodskap is afgehaal. Ek het my nommer daarby gesit, daai boodskap is afgehaal. As iemand weet wie dit is, kom na my toe asseblief. Ek wil daai kinders help. Ja, dis al wat ek wou sê. Prys die Here. Amen. Al die kindertjies wat saamgeloop het, ek is spyt oor die ouers. Ek dankie vir mammas wat hier is, maar ek spyt oor die ouers wat nie vandag hier is nie. Toe maar, hy gaan Ek uit. spyt. Kan nie hom Wat is